Goeiemôre almal, ek groet jou vanmôre weer vanuit ons kerk en ek wil vir jou welkom sê by hierdie manier van saam wees. Ek kan nie glo dit is al die 5de Sondag dat ons of 5de week eintlik, wat ons in hierdie inperkingstyd is. Maar dit is my lekker dat ons hier kan wees en ek wil vir jou spesifiek welkom sê. Mag het so wees dat die Here vir jou seën vandag, mag hy by jou wees en ek wil begin om vir ons 'n gebed te doen. Here, dankie dat ons hier kan wees vandag en ek vra dat U ons saam wees op hierdie manier, al is dit dan oor 'n video en oor 'n afstand, maar dankie dat afstand vir U niks is nie en dat ons eintlik by mekaar kan wees. Seën hierdie boodskap en ons saam wees ook as ons saam gaan nagmaal gebruik vanmôre. Mag dit wees tot U eer en tot U verheerliking. Amen. Ek wil vir ons die gedeelte lees van die sogenaamde Emmausgangers. Een van hulle was bekend, sy naam is Kleopas. En dan was daar nog iemand, en van die kommentare wat ek gelees het, sê, dit kon waarskynlik 'n vrou gewees het, omdat haar naam nie spesifiek genoem word nie. Maar ek lees dit vir ons hier uit Lukas hoofstuk 24, vanaf vers 13. En kyk, op dieselfde dag, dit is nou die dag na Jesus opgestaan het uit die dood, was daar 2 uit hulle geleedere op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 11 kilometer van Jerusalem af. Hulle was druk in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle nog so loop en gesels en dinge probeer ontrafel, het Jesus self nader gekom en saam met hulle verder geloop. Hulle oë is egter verhinder om hom te herken. Jesus sê toe vir hulle, oor watter sake loop julle so ernstig en redeneer? Met somber gesigte het hulle gaan stil staan. Een van hulle, wat Kleopas genoem word, antwoord Jesus toe. U is seker die enigste buitelander in Jerusalem wat nog nie kennis gedra het van al die dinge wat gebeur het in hierdie dae en wat in hierdie stad plaasgevind het nie. Jesus reageer en hy vra vir hulle, watter dinge? Hulle antwoord hom, die dinge wat gaan oor Jesus van Nasaret. Hy was 'n profeet, kragtig in woord en daad vir God en vir die hele volk. Maar die priesterhoofde en die volksleiers het hom uitgelewer om tot in die dood veroordeel te word en toe gekruisig te word. En ons bly hoop dat dit hy is wat Israel gaan verlos. Maar dit is ook al vandag die 3de dag vandat al hierdie dinge gebeur het. Sommige vroue uit ons geleedere het ons nog boonop heeltemal kom verwar. Hulle was vanoggend vroeg by die graf, maar kon nie sy liggaam daar kry. Hulle het kom berig dat hulle 'n visioen van engele gesien het wat gesê dat hy lewe. Sommige van ons het toe na die graf toe gegaan en dit net so aangetref soos die vroue vertel het. Maar vir hom het ons glad nie gesien nie. Toe sê Jesus vir hulle, hoe sonder begrip en traag van hart is julle om alles wat die profete gesê het te glo. Moes die Messias nie hierdie dinge ly om sy verheerliking in te gaan nie? Hierna het Jesus begin om vanaf Moses en al die profete en al die skrifgeleerdes wat oor hom handel vir hulle te interpreteer. Toe hulle nader kom aan die dorpie waarheen hulle op pad was, het Jesus voorgegee dat hy verder wil reis. Maar hulle het by hom aangedring, bly by ons oor. Die son trek al water en die dag is verby. Toe Jesus by hulle ingedraai en hy het saamgegaan om by hulle oor te bly. Terwyl hulle saam met hom aan tafel was,
het Jesus brood geneem, gedank, dit gebreek en aan hulle gegee. Toe het hulle oë oopgegaan en hulle het hom herken. Daarop het hy ewe skielik voor hulle oë verdwyn. Ek lees nie tot hier toe hierdie gedeelte van die Emmausgangers. So kom ons luister en sing nou eers, voordat ons verder oor hierdie gedeelte nadink, saam met Andries, die pragtige vlamlied nommer 12, Meer as ooit. Meer as rykdom, meer as mag, as die skoonheid van sterre in die nag. Meer as wat ons ooit op aarde wen, is dit werd o hier om u te ken. Meer as silwer, meer as geld, al die blomme, die diere in die veld. Meer as dit, so eindeloos veel meer, was die prys wat u betaal het hier. Aan 'n kruis en in 'n graf van steen, u leef en sterf, verworpe en alleen, Emmanuel, God met ons, u dra die straf, en dink aan ons, meer as ooit, aan 'n kruis, en in 'n graf van steen, u leef en sterf, verworpe en alleen, Emmanuel, God met ons, u dra die straf, en dink aan ons, meer as ooit. U dra die straf, en dink aan ons, meer as Paasfees was natuurlik vir die Jode een van die belangrikste feeste, want hulle het eintlik teruggekyk na die gebeure toe hulle uit Egipte verlos is, maar hulle het ook vorentoe gekyk met die groot verwagting dat 'n Messias sal kom. En nou kry ons hierdie twee disippels van die Here, die een se naam is Kleopas en die ander weet ons nie van nie, wat nou van Jerusalem terugloop met pyn en teleurstelling. So teen hulle verwagting. Dit wat hulle van hierdie Messias verwag het toe nou nie gebeur. Hulle het gedink, hy sou die Romeinse juk van hulle kom afhaal, maar hy het dit nie gedoen nie. En daarom is hulle twee nou in diep gesprek met mekaar en baie teleurgesteld. So as ons hierdie gedeelte lees, is daar een woordjie, dis 'n klein woordjie in die Grieks, wat opvallend is, maar van soveel betekenis. En dit word in Afrikaans vertaal met ons het gehoop. Dis die onvoltooide tydsvorm van die werkwoord om te hoop. Ons het gehoop. Ons het so gehoop. Dit is eintlik 'n woord waarmee en 'n versigtiging waarmee ek en jy ook in ons lewe kan identifiseer.
Met baie mense is dit so wat sê, ons het so gehoop, ons geliefde sal uit die intensiewe sorgeenheid uitkom. Maar dit het nie gebeur. Ons het so gehoop om ons werk te behou, maar dit het nie gebeur. Ons het so gehoop dat die verslawing by ons kind opgelos sal word, maar dit het nie gebeur. En daarom is ek so lief vir hierdie deel in die evangelie, want dit is egte menswees en egte geloof wat na vore toe kom. Want die meeste van ons sal graag wil sê, ons hoop dit gaan môre beter. Ons sou gesê het nie 'n onvoltooide werkwoord wat sê, ons het so gehoop en dan het dit nie gebeur. So, dit is die boodskap wat ek wil hê, dat ek en jy vanmôre uit hierdie deel moet kry. Kom ons kyk na, wat wil hierdie gedeelte onder jou en my aandag bring? En wat kan ek en jy nou saamneem met ons in hierdie week, en dan ook in die situasie waar die hele wêreld en ons as land, en jy persoonlik en ek persoonlik in vasgevang is. Wat sien ons in hierdie verhaal? In die eerste plek sien ons, dit is 'n skynbaar stille opstanding van Jesus. Dit is onopsigtelik. Jesus verskyn by hulle, maar hulle sien hom nie raak nie. Die onopsigtelikheid of die stille manier waarin God in 'n mens se lewe inkom, is opvallend in hierdie verhaal. Ons verwag so die teenoorgestelde. Ons sal verwag het dat Jesus nadat hy uit die dood uit opgestaan het, hy dit met trompette aangekondig sal word. Ons het so verwag, ons as mense sou verwag, dit sou wyd en suid verkondig word. Maar Jesus op die eerste dag nadat hy opgestaan het, kies om op 'n stil pad, op 'n baie intieme manier, by twee mense te gaan stil staan, eintlik saam met hulle te gaan stap. Dit word ook 'n simbool en 'n metafoor dat God saam met ons in ons lewe stap. So, die skynbaar onsigbaarheid van hoe God werk, is wat hierdie gedeelte vir jou en my vra om voor oop te wees. Dat ek en jy moet oop wees om God se werking en Jesus se opstandingskrag. Ons moet so oop wees dat ons dit kan sien in plekke waar ons dit die minste verwag. In die tweede plek wys hierdie verhaal vir ons dat dit eintlik 'n verhaal word van genesing. Hierdie twee mense ontmoet Jesus, hy stap saam met hulle, en wat doen Jesus? Hy laat hulle self uitpraat. Hulle vertel vir hom duidelik van hulle verwarring. Hulle vertel vir hom duidelik oor hulle verlies, hulle onsekerheid. So hierdie verhaal nooi jou en my uit ook om alles by God en Jesus kwyt te raak. Hoekom? Want hy luister. Jesus luister. En as hy klaar geluister het, en hier kom die genesing in, dan vertel hy eintlik vir hulle die verhaal terug. Hy herinterpreteer die verhaal, om vir hulle te vertel presies wat het gebeur. Hy gee aan hulle die konteks, en dit bring by hulle dan insig. So kan ek en jy ook ons stryd, ons verwarring, ons onsekerheid, ons kwaad, ons woede, kan ons kwytraak by Jesus. Hy luister, maar dan moet ek en jy ook oop genoeg wees om terug te ontvang, te hoor wat hy vir ons antwoord. Want sy antwoord kom op 'n baie mooi manier. En dit is dat hy perspektief bring. En hy vertel vir hulle hoe hierdie verhaal, hoe hulle verhale, hoe hulle lewe inpas by die groot verhaal van God
se liefde vir die hele wêreld. En in die derde plek sien ons in hierdie verhaal, dis 'n verhaal van keuse. Dis 'n verhaal waarin Jesus vir ons die vryheid van keuse gee. Hy stap saam met hierdie twee, en dan kom hulle by 'n punt, en dan maak Jesus of hy verder wil aanstap. Hy dwing homself nooit op iemand af nie. Ek sit daar baie keer om te dink, as hierdie twee nie vir Jesus saamgenooi het nie, dan sou die gas nooit die gasheer geword het nie. As ek en jy nie die moed het om Jesus ook in te nooi en te sê, kom wees die gasheer in my lewe. Ek nooi u in. En dis wat hulle gedoen het. En as hulle hom uitgenooi het, dan verdiep hulle verhouding met hom, en dan kry hulle die insig. So ek en jy moet die openheid hê om Jesus in ons lewe in te nooi. En dan die laaste gedeelte van hierdie verhaal wat ek met jou wil deel, is dat ek merk in hierdie verhaal die belangrikheid van eenvoud wat insig bring. En daarom staan vanmôre ook hierso die nagmaalstekens voor ons. Die brood en die wyn. Want dit is toe Jesus die brood met hulle gebreek het en vir hulle uitgedeel het. Toe het in die eenvoudige tekens wat herinneringe opgeroep het aan wie hy is, vir hulle in hulle lewe betekenis gebring. Gewone rituele, eenvoudige dinge, kan jou en my ook herinner aan dat God by ons is. Ek weet nie waar jy op die oomblik is, emosioneel en geestelik nie. Maar uit hierdie verhaal kan ek jou uitnooi om te sê, gaan konsentreer op die eenvoudige, die klein dingetjies in die lewe, wat jy kan raak sien, wat vir jou dan 'n herinneringsteken sal wees, dat God se liefde nooit vir jou ophou. En daarom nooi ek jou uit, om vanmôre net daar waar jy is, die stukkie brood wat jy nou daar het, en die nagmaalswyn, as jy wyn het, of as jy druiwesap, of sommer net koeldrank het, dat ek en jy onsself weer vandag herinner, aan hierdie eenvoudige tekens, wat die mooiste teken is van God se liefde in ons lewe. Daarom neem ek vanmôre hierdie brood, en ek breek dit vir jou en vir my, op 'n simboliese manier. En ek vra vir jou om die broodjie wat jy dan nou daar by jou het, wat jy dan ook, as jy meer as een is, vir mekaar uitdeel en vir mekaar breek, dat jy hierdie brood sal neem en dat jy dit sal eet, nou waar jy is, sodat dit jou sal herinner, dat Jesus se liggaam vir jou gebreek is, as 'n volkome versoening van alles, van jou sonde, van alles wat stikkend is in hierdie wêreld, en dat dit ons hoop bring. En hierdie wyn, miskien die druiwesap of koeldrank of wyn wat jy nou daar by jou in die huis het. Hierdie wyn is 'n simbool van die bloed van Jesus. Sy bloed wat gestort is, wat gegee is, wat gevloei het, as 'n volkome versoening van alles, om jou en my weer met God te verenig. Neem dit en drink en bou aan glo dat hy die verlosser is in jou lewe.
Nou, liewe kind van God, nou seën ek vir jou, met die liefde en die eenvoud van God se teenwoordigheid, nou daar waar jy is. Die omgee in sy hart, die hoop van sy opstanding, die verwagting van 'n ewige lewe. En dit is in die naam van die drie-enige God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen.